Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdagoggend en baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bedien met 'n gebed vandag. Dis regtig altyd so lekker om jou dag te begin met 'n gebed, of wat sê ek? Kom ons bid lekker saam. Here, baie baie dankie vir u hand van rus oor ons deur die nag. Dankie Vader dat u ons veilig gehou het. Dankie dat ons verfris en versterk is. Dankie dat ons vanoggend kon opstaan, Here, om hierdie nuwe donderdag te betree. Dankie Vader dat u genade ons opgewek het. Vader, ek bid vir u hand van sukses en voorspoed oor elke boetie en sissa se dag. Ek bid, liewe Here, dat elkeen krag en wysheid sal hê vir dit wat hulle moet doen vandag. Vader, ek bid dat nie een van my boetas en sissas sal terugstaan vir enige uitdaging of geleentheid nie, maar dat hulle elke geleentheid en elke uitdaging sal aangryp met albei hande en die beste maak van elke oomblik. Asseblief, liewe Here. Vader, mag u goedheid in hulle lewens sigbaar wees. Mag u guns op hulle rus. Asseblief, Here. Vader, ek bid in Jesus Christus naam dat U asseblief elkeen sal beskerm deur hierdie dag. Ek bid U hand van veiligheid oor elkeen waar hulle ook al gaan en wat hulle ook al moet doen. In Jesus se kosbare naam is dit my gebed vir oggend. Amen en amen.